Gemeente, ons skriflesing kom vanmôre uit 2 Korintiërs 5 vanaf vers 16 tot 21. 2 Korintiërs 5 vanaf vers 16 tot 21. As hier Bybels hier het, is jy meer as welkom daarin te blaai. Anders verskyn dit ook op die skerm. Anders kan jy net rustig sit en luister. 2 Korintiërs 5 vanaf vers 16. Maar voordat ons die woord van die Here lees, skaars buig ons hoofde. Abba Vader, almagtige God, skepper van die hemel en die aarde. Here, mag die woorde wat ons lees, ons harte verander. Mag ons iets niets sien, iets niets hoor, iets niets beleef. Here, want U is die Alfa en die Omega. En deur die woorde het U geskape. En deur die woorde kan U verander. Here, dankie dat as ons voor U sit, luister wat U vir ons sê. Here, is daar nie 'n manier dat ons anderste, nie anderste kan wees nadat ons het gelees het nie. Here, mag hierdie woorde iets vir ons wys van U hart. Iets van U lewe vir ons wys. Here, U is die stromende, lewende water. En ons is so dors. Ons wil so graag drink. Ons is honger, Here, maar vir die lewende brood. Wie U is. Heere, ons is moeg en ons weet deur die woord sê hy vir ons, kom na my toe almal wat moeg en oorlaai is en ek sal vir julle rus gee. Mag ons nou deur u woord een deel van u beleef, een deel van u sien. Spreek, Heere. Spreek, Heere, want u kinders wil so graag hoor wat u vir ons te sê. Spreek, Here, praat met ons harte, ons gedagtes, want ons het U nodig. Spreek, Here, want ons is in afwagting om te hoor. In Jesus naam alleen. Amen. 2 Korintiërs 5 vanaf vers 16. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens die menselike maatstaf nie. Al het ons Christus vroeger volgens menselike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer nie. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oue is verby, die nuwe het gekom. Dit is alles die werk van God. Hy het ons deur Christus met onsself versoen en aan ons die bediening van versoening toevertrou. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toegereken het. Die boodskap van versoening het hy aan ons toevertrou. Ons tree dus op as gesante van Christus en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Christus wat die sonde, sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus, deur God vrygespreek kan wees. Vers 17. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oue is verby. En die nuwe het gekom. Ek wil nog so twee ander tekste saam met julle lees wat net op die skerm gaan verskyn. Efesiërs 4 vers 22 wat sê, hou dan op om te lewe soos wat julle vroeër geleef het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en julle gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God
en wees heilig. En dan Jesaja 43 vers 18. Maar moet nie net aan die vroeger dinge dink en by die verlede stilstaan nie. Kyk, ek gaan iets niets doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle sal dit sien kom. Ek maak in die woestyne pad. Ek laat in die droë wêreld riviere opspring. Kyk, ek gaan iets niets doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Tot sover die woord van Here. 'N Palestynse priester, Elias Kakor. Altyd hierdie moeilike name wat ek elke Sondag hier moet lees. Elias Kakor, of hoe ook al jy hom wil uitspreek. Vertel van 'n Palm Sondagdiens wat hy in sy gemeente in Israel gehou het. Hy was deegliks bewus van die ontevredenheid tussen van die gemeentelede. Na die diens het Kakor 'n merkwaardige besluit gemaak. Hy het in die middelpaadjie afgestap, van die kerk afgeloop en die enigste twee deure van die kerk gesluit en die sleutel in sy sak gesit. Toe hy omdraai het, hy twee dinge vir die gemeente gesê. Eerstens het hy gesê, ek het julle so baie lief. Ek het julle so lief. Tweedens is my hart baie seer, omdat daar soveel bitterheid teenoor julle teenoor mekaar het. Toe in die geskokte stilte kondig hy aan dat die enigste een wat die wonder van versoening in hulle dorpie kan bewerkstellig is Jesus Christus. Namens Christus sê ek vir julle, het Elias voortgegaan. Die deur van hierdie kerkgebou is gesluit. Of julle maak mekaar met hierdie haat wat tussen julle is mekaar dood en ek begrawe julle somme net hierso. Of julle gebruik hierdie geleentheid om met mekaar versoen te raak voordat ek daardie deure weer oopsluit. As hierdie versoening plaasvind, sal Jesus regtig julle Here wees. 10 minute lank is daar doodse stilte. Vir ewigheid het dit gevoel en niemand het 'n woord gesê nie. Die mense het net in doodse stilte gesit. Uiteindelik het daar een man opgestaan. Dit was Abu Muhib, 'n Israelse polisieman wat in sy uniform gekleed was. Hy het sy arms na almal uitgestrek gesê, ek vra vir almal vandag hier om my te vergewe. En ek vergewe elkeen van julle. Ek vra ook vir God om al my sondes te vergewe. Hy en Elias het by mekaar gekom en mekaar omhels en haar trane oor Abu Muhib se traan se wange gestroom. Binne minute het almal in die kerk mekaar begin vergewe en daar was gelag en daar was gehuil. Elias het toe aangekondig, dit is ons opstanding. Ons is 'n gemeente wat uit die dood uit opgestaan het en ons het almal die nuwe lewe. Ja, ons is nuwe mense. Nou gemeente, ek wonder as ek vandag sal afklim, daai deur sluit. Hoe lank gaan dit vat voordat ons mekaar vergewe? Hoe lank gaan dit vat of wanneer ons as oud sjoe weer by mekaar sal uitkom? Hoe lank sal dit vat? Ons begin vanmôre met vers 16 wat duidelik sê dat die offer wat daar in Jesus Christus was, maak ons anders en ons moet mekaar anders veroordeel. Ons as Christene is veronderstel om anders na mekaar te kyk, anders mekaar lief te hê. As ons na mekaar kyk, mag daar nie al hierdie haat en hierdie onvergifnis wees nie. Ek lees 'n stelling wat sê jy sal nie in een persoon se oë kyk wat Jesus nie liefhet nie. Nie een nie. In jou hele lewe, elke persoon wat jy in die oë sal kyk, Jesus het daardie persoon so lief dat hy vir hom aan die kruis gesterf het. Tot daai persoon wat jou irriteer. Tot daai persoon wat jy niks mee te doen wil hê nie. Jesus het vir hom gesterf aan die kruis.
Jesus het hom vergewe. Ons aan die ander kant, kyk baie keer met soveel bagasie na mense. Ons kyk na mekaar deur 'n bril. Deur 'n bril, sien julle my snor? Ons kyk na mekaar deur 'n bril van die verlede. Ons kyk na mekaar deur 'n bril baie keer van sonde. Deur 'n bril van wat in die verlede gebeur het. As ek Koos sien, dan kyk ek deur 'n sekere manier na hom. Of positief en ek dink, Jene, ek onthou daai keer toe Koos my kom help het toe my kar afgebreek het. Maar meer keer is die waarheid, ek kyk na Koos en ek sien hoe hy geld by my gesteel het. Ons kyk deur mense, deur 'n bril van ons verlede, ons eie persepsies. En die groot rede hiervoor is, ons sukkel om te vergewe. Ons sukkel baie keer werklik om die verlede te los waar hy is en dis. En in 'n sekere mate is dit ook goed, want ek moet uit die verlede uitleer. Ek moet onthou, toe ek die vorige keer dit en dit gedoen het, was daar moeilikheid. Die vorige keer, toe ek vir Liesel gesê het, maar my ma se hoender smaak lekkerder, het ek vir 'n week op die bank moes slaap, so hierdie keer doen ek dit nie weer nie. Ons moet leer uit ons verlede. Maar dit moenie soos 'n meelsteen kettinge om ons nek wees nie. Want dit maak dit soveel moeiliker vir ons om te loop. Elke keer as ons sekere mense sien in ons familie, in ons gesin, sekere vriende, dan word ek of kwaad of hartseer. Of ek voel in my hart word uitmekaar uitgeskeur, want hierdie persoon het my so seer gemaak. Wanneer los ons dit agter? Hierdie steel my vrede by my. En ek kan nie Jesus se liefde uitdeel soos wat ek moet nie. En ek weet, soos wat jy daar sit, het jy redes hoekom jy nie sekere mense vergewe nie. As ek by jou kom sit en jou vra, maar hoekom vergewe jy nie Tansan of oom Koos nie, dan gaan jy vir my kan sê, en hoor my vanoggend mooi, ek sê nie, jy moet te vinnig vergewe nie, want vergifnis vat tyd, maar daar sekere mense in jou hart, wat jou moeilik laat loop, gemeentelid, vriend, vriendin, daar sekere goed, wat jou moeilik laat opstaan, dag in, dag uit, want jy is bang, jy sien daai persoon raak, jy vermy sekere plekke, want net nou sien jy hom of haar op. En dis daai mense, wat ons moet vergewe, want is besig om by jou te steel. Ek wil jou vanmôre vra, deur watse bril, kyk God na jou. As hy met jou tyd spandeer, as jy vir hom iets vra, hoe kyk hy na jou? Jy wat al meer as een keer jou rug op hom gedraai het, hom verloon het, jy wat hom soveel keer aan 'n kruis vasgespijker het, jy wat soveel keer hom verloon het, soveel keer goed beloof het en nooit dit gedoen het nie, hoe kyk God vanmôre na jou? Die feit dat hy egter niks teen ons hou nie. Dat hy nie na my en jou kyk met hierdie verlede bril nie. Maar dat hy na my en jou kyk deur Jesus Christus en daarom as 'n skoon nuwe mens. Dit is genade. Want as daar een persoon was
wat my mag oordeel, wat mag my verlede teen my hou, wat mag my wil glad niks met my te doen hê nie, is dit God. En nog steeds het hy gekies, en nog steeds kies hy dag in dag uit, om nie na my te kyk met die bril van my verlede nie, maar deur die kruis van Golgotha. Vers 17 sê, en dis 'n vers wat jy al baie keer gehoor het, maar ek wil hê ons moet meer vanmôre na hom kyk, wat sê, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. En die gemeente, as ek hierdie vers net keer na keer na keer kan lees, en ons begryp wat daar staan, ons maak het ons eie, sal ons opgewonde op en afspring, en ons sal hierdie wêreld gaan verander. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens, die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Die Griekse woord wat Paulus hier gebruik, om nuwe te beskryf is kainos. Dit beteken iets wat nooit voorheen daar was nie. As Paulus dus hier skryf nuwe mens, die nuwe het gekom, dan beteken dit, dis nie ek wat 'n bietjie new and improved is, soos die Engelsman sal sê op TV nie. Dis nie ek wat 'n bietjie net geopgradeer is nie. Dis 'n nuwe mens. Dit beteken die ou mens voor Christus en die nuwe mens na Christus is twee verskillende mense. Hulle het niks in gemeen nie. Niks. Hulle is, hierdie een is niet. Nadat hy by Christus was, nadat hy deur die bloed van Christus vrygekoop is, is hy niet. En is daar niks van die ou mens oor nie. God het jou nuut gemaak. Jy is uniek. Jy is anders. En ons kan nou so maklik vra, maar wat gebeur as ek weer sondig? As ek na Jesus toe gekom het een dag, ek het my hele hart vir hom gegee, maar daarna bly ek aan sondig. Ek het my meer, ek het my meer verloor. Ek het na Jesus toe gekom, ek het gesê, Here, asseblief help my. Maar wat gebeur as ek het weer doen? En die wonderlike ding is, die absolute wonderlike ding, en dis genade, keer na keer, maak die saak hoe baie keer, as ek voor God gaan kniel, maak hy my nuut. Elke keer wanneer ek voor God gaan kniel, is dit asof ek 'n nuwe mens is, wat voor hom kniel. Ek het 'n voorbeeld wat dit dalk 'n bietjie mooier sal verduidelik. 'N priester hoor een dag van 'n vrou wat beweer het dat God persoonlik aan haar verskyn het. En hierdie priester, soos baie van ons, is baie skepties hieroor en hy besluit om die vrou te toets hierin. Hy gaan na haar toe en sê vir haar, wanneer God weer aan jou verskyn, vra vir hom, wat is my heel diepste sonde? Wat net hy van weet. Die vrou sê dis reg, as God weer aan my verskyn, dan sal ek hom vra. 'N maand later gaan die priester terug na die vrou toe om te hoor wat sy sê. Mevrou, vra hy, het jy toe vir God gevra om my mees donkerste geheim en sonde te vertel? Ja, ek het, antwoord die vrou. Nou, daar skrik die priester om bleek. Guiltom, want net nou is dit die waarheid. En wat het hy toe gesê, vra die priester vir hom, haar. Hy het gesê, watter sonde? Watter sonde praat jy van? Sê vir die priester, sonde wat ek vergewe het, vergeet ek. Sonde wat ek vergewe het, vergeet. As ons voor die Here gaan staan, stikkend, vol sonde, vergewe en vergeet hy dit.
Ons is altijd huiverig om naar die Here toe te gaan as ons sonde het gedoen het. Ons dink maar, Here, ek het al hierdie goed net weer eens en weer eens en weer eens gedoen. Die Here sien dit nie so. Hy sien elke keer wat jy daai sonde doen, doen jy dit vir die eerste maal. As jy jammer gaan sê vir jou sonde, is jy skoon. Is jy niet. Dan sien hy jou weer as een persoon. As ons opreg bely, dan maak God ons skoon, maak God ons absolute nuwe mense. Daar's 'n verskil tussen om bloot te vergewe en om versoen te word wat God gedoen het. Vergifnis sou beteken dat die vader van die verlore seun in Lukas 15 vir hom gesê het, ek vergewe jou dat jy my sonder respek behandel het, ek vergewe jou dat jy aangegaan het asof ek dood is, ek vergewe jou dat jy my hele erfporsie gaan plaas het, ek vergewe jou. Versoening is wanneer die vader sê, jy is 'n eregas. Ek trek vir jou my klere aan. Ons gaan aan asof het nie gebeur het nie. Dis skoon, dis nie. Jy is nie net vergewe nie. Deur Jesus Christus is jy versoen. As ons baie keer die bril van ons verlede opsit en ek kyk na myself in daai spieël. As ek baie keer my verlede en ek sien vir Leon daar staan, dan breek my hart. As jy jouself sien in daai spieël, wonder ek, hoe hard is jy op jouself? Hoe baie goed vergeef jy nie oor jouself nie? Hoe baie goed is daar wat jy in jou verlede gedoen het, wat jy net nie kan oorkom? Hoe baie van die goed is dit wat jy knagend vir jouself sê, jy is eintlik 'n stuk gemors? Hoe baie van daai gedoen? Al sien Jesus my heeltemal anders. As ek voor hom staan, is ek skoon. Hy het my vergewe. Dis uit die genade wat Jesus in ons gewys het, dat ons nou anders leef. Nou, ons kan baie keer maklik sê, maar hoekom moet ek dan anders probeer leef? Hoekom moet ek anders te probeer wees, as ek net elke keer as iets verkeerd gedoen het, voor Jesus kan kom staan en hy maak my weer skoon en dan gaan ek aan en ek lewe maar net soos wat ek wil en dan onthou ek maar net wie ek kerk en wie jammer sê en dan gaan ek maar weer net aan. Gemeente, as ons daai redenasie het, het ons nie genade begryp nie. As ons daai redenasie het van ek kan eintlik maar doen wat ek wil, het ek nie genade begryp nie. Want omdat Jesus Christus aan my genade bewys het, leef ek anders, strewe ek na beter, loof ek hom, loop ek ligter, beweeg ek vreesloos. Omdat Jesus vir my gesterf en opgestaan het, kyk ek anders na ander mense, hê ek vrylik lief en beweeg ek anders. Paulus noem ons in vers 20, ons as nuwe mense is gesante van Christus. Nou, gesant in die ou antieke tyd was dikwels familielede gewees wat hulle familie sou verteenwoordig daar waar hulle gaan by ander koninkryke. Hier word ons gesante genoem van Christus. Ons moet anders leef, want ons verteenwoordig Jesus Christus. Ek het die voorbeeld al so baie keer gebruik, dat as ek vir Moria gaan rugby speel, dan verteenwoordig ek Moria. As ek my Moria klere aan het, dan is ek Moria. En daar's sekere goed wat ek doen, omdat ek 'n Moria is. Nou verteenwoordig ons Jesus Christus, en hierdie is ons gedragskode. Ons moet anders leef. As hy my dan so radikaal vergewe het, moet ek radikaal vergewe. As hy dan so radikaal leef en vergewe, moet ek streef daarna. Ons is immers nuwe mense wat Christus volg.
As God vandag getuigskrif oor jou sou skryf. As God vandag sou sê, maar ek moet vir jou getuigskrif skryf vir jou nuwe werk. Wat sou dit sê? As hy jou moes beskryf aan iemand anders, wat sou dit sê? Verder na daist sê dit sal min of meer so lyk. Aan wie dit mag aangaan. Hiermee getuig ek God, die ondertekene, dat ek Leon, en daar kan jy jou naam invul, as mens persoonlik ken, en met oortuiging soos volg oor hom kan getuig. Vir my is hy so belangrik, dat ek die hele skepping vertraag het, om hom eers te maak. En toe ek hom op 'n dag, hy op 'n dag soek raak, het ek nie gehuiwer om my seun laat mens word, om hom te soek nie, en terug te bring nie. Van hom getuig ek, dat hy uit goddelike geslagregister staan, en daarom deel het aan die goddelike natuur. Hy is maar bietjie minder as 'n goddelike wese. Daarom het hy alle mag oor die bose en kan hy groot dinge doen. Hy kan homself verloon. Hy is in staat om te verander, versoeking te weerstaan, te bid en te ontvang, lief te hê, om te gee, om jammer te wees vir mense en te vergewe. Hy kan selfs lewe al het hy gesterwe. Ek kan hom met vrymoedigheid aanbeveel. Geteken. Gemeente, dis wat God oor jou skryf. Hy sien nie jou stikkend nie. Hy sien jou skoonheid. En nou weet ek, julle wonder al van die begin af, toe ek gepraat het van 'n papiertjie en 'n pen, jy wonder oor daai papiertjie en 'n pen. Wat ek nou wil hê jy moet doen is daai papier te vat en daarop neer te skryf wie jy nog moet vergewe. Het sy dit 'n persoon is wat jou seer gemaak het? Het sy dit die predikant was wat jou nou net voor die hele gemeente, ja, julle weet wat ek bedoel, het sy, of dalk jouself, dalk is vandag die dag wat jy jouself vergeet, of dalk moet jy net voor God gaan staan en sê, Here Jesus, ek wil anders jy uitstap as wat ek jy ingestap. Gemeente, mag jy neerskryf soveel soos wat jy nodig. Mag jy soveel tyd vat as wat jy nodig het. As ek net nou aangaan, laat ons sing, asseblief al aanskryf. Moenie jyselfde hier uitstap as wat jy ingestap het. Stap hier uit as nuwe mense. Stap hier uit as mense gesante van God. As jy nie langs jou gesin wil sit nie, staan op en gaan sit op 'n ander plek, as jy daar kwaad is, juist vir hulle, dan gebruik hierdie tyd om regtig met die Here te praat. En dan, wat jy doen met daarmee doen, is dit absoluut jou saak. Jy kan dit net in die offergawe bordjie gooi en dan bid ek saam met jou daarvoor vir die res van solank ek kan. Jy kan die papiertjie vat en na die persoon toe stap en sê, ek het jou vandag vergewe. Daai kan nogal 'n interessante gesprek wees. Of jy kan dit net opvrommel en weggooi en sê, ek is nou klaar hiermee. Maar gebruik hierdie tyd tussen jou en God. As daar mense is wat nog papiertjies nodig het, stap by daai deur, nê. Seker? Is dit nog daar by die deur? Okay. Maar gebruik hierdie tyd in die stilte om net met die Here 'n bietjie te gesels. Maak los wat jy vashou. Stap vrylik hierop.